Kan jy nog jou laerskool daar onthou? Wel, ek was seker in graad 3 of 4 gewees in vandag se dae. Toe ons die begin van die jaar daar in die skool saal gesit het vir die opening van die jaar. Toe vra die skoolhoof vir ons, wat is die moeilikste ding in die lewe? Na ruk toe antwoord hy, om te begin. Ek is Rikus, ek's 59 jaar en ek is 'n pensionaris en ek wil graag daardie pensioen van my aanvul. En ek het op hierdie digitale bemarkingsstelsel afgekom wat my gaan help om daardie inkomste aan te vul. Jy weet, met een transaksie van $300 verdien ek omtrent R5000. Vier sulke transaksies, R20 000. Maar wie wat my grootste spyt is, is omdat ek alweer nie na daai skoolhoof geluister het nie. Ek moes vroeër begin het. Ek moes nie so lank uitgestel het nie. Dis die grootste spyt wat ek in hierdie besigheid het. As jy wil weet hoe maklik dit is en hoe om te begin om hierdie besigheid te doen en om daai ekstra inkomste van jou aan te vul, WhatsApp vir my die woord "begin", dan stuur ek vir jou gratis video en nog 'n PDF ook daarby sodat jy so gou as moontlik kan begin.